Hallo mense, ek is in Koos van die Groot Karoo. Nou ja, vandag gaan ons nou begin met ons eerste Perske brandewyn stok video. Dis nou omtrent 'n lang naam. Ons het nou hier 3,5 kg perskes wat nou nog van laas jaar af kom wat in die vrieskas gelê het, lekker opgesnipper. Ons gaan dieselfde gewig suiker gebruik. Dan word dit nou saamgekook in die pot tot ons so, noem het nou maar 'n perskonfyt het, en dan top ons op met warm water tot by 30 liter, en dan sit ons ons yeast in, ons suurdeeg. Daar gaan hy omtrent so vir 10 dae gis. Klaar gegis het, daar gaan ons hom stook. Maar dit is nou eers die begin hierdie perskes suiker word saamgekook. En klaar gekook is, dan sit ons die water by en dan pitch ons die yeast. Nou ja, so ver. Ok, Annika, jy kan net vir ons daar kyk wat die temperatuur is. Dit trek nou by so 45 grade. Ok, hy moet nog 'n bietjie afkom, hy moet 30 grade. Daar kan ons die suurdeeg insit. Nou ja, hier is ons perske was nou. Annika, check gou vir ons daai temperatuur, ons net kyk. Nou, dis 30 grade, oom. Dis hy op sy nommer. Ok. Nou maar strooi nou vir ons die yeast so mooi bo oor alles. Ons noem dit nou pitch. Daar's hy. Ok, daar's hy. Nou gaan dit seker so 10, miskien 7 dae daar rondvat. Laat hy klaar gegis en dan gaan ons hom stook. So hier kan ons nou net 'n doek oorgooi dat hy nou nie enige ongewenste goed inval soos vleermuise en katte en. Nou ja, hier is ons nou by ons bak perskemampoen. Dit is nou soos die ouens sê die wash. Hy is nou besig met sy 6de dag van gis. En hy gis sommer baie lekker, alles ruik reg, alles lyk reg, alles is mooi reg. So hy het nog so 4 dae om te gaan. Daar behoort die gistery gestop te wees en dan kan ons hom afstook. Nou ja, as ons daar kom, gaan ons verder. Nou hier is my mampoerketel, nou alles is nou hier reg. Ons is besig om hom mekaar te sit. Hy moet oor 4 dae moet hy reg wees vir die, as ons begin stook. Hierdie coil, dit is nou sy kondenser waar ons die vapor terugsit na vloeistof toe. Maar dit is in sover, as jy die ding aan mekaar het, dan gaan ons vir julle wys hoe werk hy.